Dus we gaan het screen share. Okay, voor ons begin, kom ons open net met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons na die einde van die dag weer by mekaar kan kom om die woord te open en daar te leer. Hemelse Vader, waar ons gaan kyk na Genesis 6 vers 1 tot 4, waar daar so op groot misverstand is, wil ek jy bid, Heer, asseblief, dat jy ons insig sal gee, dat jy die woord vir ons sal oopmaak, dat ons sal verstaan, Heer, wat die Gees aan die skrywers gegee het, en wat die betekenis daarvan is. Maak ons verstande oop, en seën ons met die Gees, ons bid het Vader, asseblief, in Jesus se naam, Amen. Daar sê, okay, so ek is soms so een koerantberig hier so gesit, waar kom die reëse vandaan, en wie is die seuns van God, en die woord Nephilim speel ook een rol hierso. Nou, as ons, ek wil net hierdie wegvat, anders gaan ek jy kan sien nie, daar sy. Nou, as ons gaan kyk na hierdie vers, Genesis 6 vers 1 tot 4, lees hy soos volg, en dit is nou die vers wat ons nou gaan na kyk vandag. Toe die mense op die aarde begin vermeerder, en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mens mooi was, en hulle het vir hulle as vrouwe geneem allemaal wat hulle verkies het. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar, en die dae was die reus op die aarde, en ook daarna, toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan, en die vir hulle kinders gebaar het. Dit is die geweldiges uit die oudtyd, die manne van naam. Nou die gedeeltes wat nou in aanspraak kom hierso, is hierdie volgendes, wie is hierdie seuns van God, wie is die dogters van die mense, en wie is hierdie reëse, en hierdie wat half van gesê word, dit is die geweldiges uit die oudtyd, die manne van naam. So ons gaan kyk na hierdie spesifieke dinge, die seuns van God, dogters van die mense, die reëse en die geweldiges uit die oudtyd, die manne van naam. So as ons gaan kyk na die seuns van God in Afrikaanse Bybel, kry die woorde die seuns van God net 5 keer in die Bybel. En ons kry dit in Job 1 vers 6 en Job 38 vers 7. Nou Job 1 vers 6 sê, dit is nou behalwe vir die ander twee kere wat ons vind in, ach vir een keer wat ons vind in Genesis, praat van die seuns van God, hierdie twee keer en dan twee keer ook in die Nuwe Testament, maar daar praat het van ons as seuns van God, wanneer het van ons praat. So Job, of dit praat ook van Christus as die seun van God. Maar Job 1 vers 6 sê, en op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. En dan Job 38 vers 7, toe die morgensterre saamgejubel en al die seuns van God gejuig het. En hierdie is die waar die seuns van God in die Afrikaanse Bybel, waar dit hiersoos twee keer van die vyf keer, en hierdie twee keer is in die Ou Testament. Laat ek het gauw kyk, nou daar is nog ietsie waar ons moet kyk, dit sê, toe die morgensterre saam gejubel en al die seuns van God gejuig het, maar eerstens wil ek hier ons moet kyk na Job 1 vers 6 wat sê, en op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. So, ek wil, wat ek het my video weer aansit, Dit wil voorkom, wat hier beskryf word, is wanneer die vraag is, wie is hierdie seuns van God? En hy sê, en op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. En ons weet, Satan is nie 'n seun van God nie. Nou, wie is hierdie seuns van God? En hoekom het Satan daar gekom? Ons weet, hierdie was na die sondeval gewees, en Satan het voor hom gekom. Nou, Satan is daar voor God, by die vergadering in die hemel, in die plek van Adam. Excuse, want Adam was genoem gewees die seun van God. Want hy was Adam
van hierdie wêreld gewees. En hierdie ander seuns van God, is dit engele? Of is dit seuns wat God geskaap het op ander wêrelde om by mekaar te kom vir hierdie vergadering? Okay, bring jy jou verslag van die wêreld waar jy van afkom. En daarom was Satan daar gewees, dit moes eindelijk Adam gewees het, want Adam sou deel van die kinders van God gewees het, die geskape leiers van die wêrelde wat God geskape het. Ons weet, God het nie net die aarde geskape nie, maar baie ander wêrelde ook, en daar is teksverse waar het staaf, ek het nou net nie deel gemaakt hiervan nie. En dan Job 38 vers 7, sê, toe die morgensterre saam gejubel, en al die seuns van God gejuig het. So let op, hier is twee groepe wesens. Die eerste groep is die morgensterre, en die tweede is die seuns van God. Toe die morgensterre saam gejubel, en al die seuns van God gejuig het. So hier is twee seuns, of excuse, hier is twee wesens, wat van mekaar afgeïdentificeer, of die een word iets genoem, en die ander een word iets anders genoem, die morgensterre en die seun van God. Nou elke keer wanneer het praat van morgensterre, praat het of van een engel, of dit praat van Christus. En hier is ons die gedeelte waar het praat van een engel, waar het in Jesaja 14 vers 12 sê, hoe het jy uit die hemel geval, o morgenster, seun van die dageraad? En natuurlijk in die Engelse Bijbel is het Lucifer, maar die betekenis in Hebreërs is morgenster, of die verlichte een. So wanneer daar gepraat word van een ster, praat het van een engel, is die enigste plek waar een wese een ster genoem word, en dit is vir een engel, want ons weet het, alles lees het ook, wanneer het praat van die duivel, toe hy Lucifer was, toe hy in die hemel was, sê hy, hy was een gerub wat beskit, en een gerub is een engel, en hier word hy genoem morgenster, seun van die dageraad. So as ons nou gaan teruggaan, nou Job 38 vers 7, toe die morgensterre, nou Lucifer is een morgenster, wat een engel is, of engel was, nou, morgensterre is dan ander engele, want het is al woord wat hier, wat hier aan gekoppel kan word, morgensterre of morgensterre is engele. So saamgejubel het en al die seuns van God, nou dan beteken het die seuns van God is dan nie die engele nie, want hulle is nie die morgensterre nie. Hulle is dieselfde seuns van God wat ons in Job 1 vers 6 kry. Job 1 vers 6 wat vir ons sê, en op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, met ander woorde, hulle moet kom verslag lever om hulle voor God te stel, en toe Satan onder hulle waar het Adamus was, want hy is 'n seun van God, van die wêreld wat geskape is, die aarde, so was daai seuns van God dan Adams gewees. Maar hoekom sê ek so? Kom, ek gaan dit weer screen share toe. Ek is maar bietjie starig nog met hierdie technologie. Ek kyk of van iemand is wat wacht, nee, daar is nie nog iemand wat wacht nie. Die seuns van God, soos ek gesê het, wat 5 keer gebruik word, en ons het nou gelees, die morgenster praat van een engel, en dit is al naam wat waar die morgenster bygesit word, is by een engel, en hy seun van die dageraad, let wel nie seun van God nie. Dan kry ons Job, ons het nou was klaar hier gewees, die seuns van God. In geen plek in die Bijbel waar is daar een plek waar een engel seun van God of seuns van God genoem word nie. Daar is geen so plek nie. Maar, in teendeel, want daar nie een vers is waar het wanneer het van engele praat, waar het praat van seuns van God nie, toch, in teenstelling, Romeine 8 vers 14 word ons genoem, seuns en dochters of seuns of sons of God. Romeine 8 vers 19, Filippense 2 vers 15, Galasiërs 4 vers 5 en 6, 2 Korintiërs 6 en vers 18, en dis nie alles nie. In teenstelling met die een keer waar het verwys na engel nie, maar morgenster verwys na engel, sien ons dat seuns van God wys op die gelowiges van God. En hier is 'n baie goeie voorbeeld, want dink 'n bietjie daaroor, want daar word gesê hierdie seuns van God van Genesis hoofstuk 6, is gevalle engele gewees. Nou, as hulle gevalle engele was, sal hulle dan die seuns van God genoem word, want kyk wat lees ons, in 2 Korintiërs 6 vers 16 tot 18, of wat er ooreenkoms, sê die tempel van God met die afgode,
want julle is die tempel van die lewendige God. Soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem en ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here, die Almagtige. En hierso in die Engels sê dit sons of God, is ek nie dit verkeerd het nie. So, met ander woorde, mense wat in die wil van God wandel, wat die onreine nie aanraak nie, wat hulle hart en hulle lewens vir die Here gee, hulle word genoem seuns van God, seuns en dogters van God. Definitief nie gevalle engele nie, as dit verwys het na gevalle engele. Hierso is nog verse wat vir ons mooi duidelik wys, 1 Johannes 3 vers 10, hierdie pragtige gedeelte, wat sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons gewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit ons nie geken het. En in Engels sê dit, sons of God. Johannes 1 vers 12 sê, maar almal, dis Jesus se eie woorde, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. En weer eens die Engels sê, sons of God. So kan engele kinders voortbring, is nog 'n vraag wat ons nog gaan kyk, Matteus 22 vers 29 en 30, sê, en hierso toe die, dit was die Sadduseërs wat nie geglo het in die opstanding nie, praat toe van hierdie man wat getrou het met 'n vrou, en toe gaan hy dood, en toe moes hy sy broer trou om vir hom kinders te verwek, toe gaan hy dood, en so is al 7 ouens broers wat dood gegaan het, as met die opstanding, wat gaan dan gebeur, wie se vrou gaan sy wees? En Jesus antwoord hierso, Matteus 22 vers 29 en 30, tot by 30 sê, toe antwoord Jesus en sê vir hulle, julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie, want in die opstanding trou hulle nie, en word ook nie in die huwelik uitgegee nie, maar is soos engele van God in die hemel. So engele van God trou nie, hulle word nie in die huwelik uitgegee nie, en as hulle nie, dink bietjie hier oor, want iemand gaan sê, ja, dit sê nie dat hulle nie sal kinders kry nie, soos wat 'n man na die dag vir my gesê het, ja, maar dit sê nie dat hulle kan nie kinders kry, sê nie dat hulle kan nie in die huwelik uitgegee word nie, so die Here gaan overspel toelaat in die hemel, want as jy nie getroud is met iemand nie, gaan jy mos nou nie met hulle gemeenskap hê nie, as hulle kon gemeenskap gehad het, en as hulle engele is, en engele gaan nie trou nie, waarom moet hulle gemeenskap hê? Want die doel van gemeenskap hê, is om ander lewe voort te bring. So, dit maak glad nie sin nie. Kom ons, ek dink die volgende slide is, ja, enige vraag of enige kommentaar. Ek wil net kyk of hier enige iemand is, dis net Robert. Robert, het lyk vir my jou klank is terug. Het jy ietsie wat... Ok, werk my mic. Daarmee, ja, hy werk nou. Ok, hierdie, ek het net gou iets getraai so met iets om te kyk of my mic gaan werk. Ok, nou het ek net een vraag wat jy sê van, nou hy gedeelte wat ons sê, ons gaan soos engele in die hemel by God wees. Beteken dit dan dat as ons terugkeer na die nieuwe aarde toe, gaan ons weer lewe soos wat ons vandag lewe, huise bou, of gaan ons net weer soos die engele in die hemel hier ook? Wel, die Bybel is baie duidelik, ons gaan wel huise bou, wingerde plant, ons gaan woning in die Godstad hê, en ons gaan ook 'n woning op die aarde hê, soos wat ek verstaan, van ons gaan ander werelde besoek, miskien gaan ons wonings daai, miskien gaan God nuwe werelde maak, waar ons gaan ons nuwe tuises maak, ons weet nie, ons weet dat God sê wat die oog nie gesien het nie, maar jou vraag is, gaan ons dan nou en ek dink eintlik die vraag wat die mense het, ek is lief vir my vrou het gesterf en ek het begeer dan geen ander vrou nie en ek sterf, so as ek in die hemel kom, gaan ons nie meer by mekaar wees nie, gaan ons nie meer man en vrou wees nie, wel dink het hoe eensaam sou dit gewees het as elke een hulle eie huis moes gebou het en elkeen in hulle prachtige kasteel van 'n huis in die stad moet woon. Dit moet verskriklik, ek meen, wat gaan ek alleen op my plaas doen? Ek alleen... Precies, en dan gaan ons mekaar ook dan nie herken as ons daar bo kom. O ja, ons gaan.
Ons gaan mekaar herken, want dit sê ons gaan ken soos ons geken word. Dit sê in daai gedeelte waar het sê in ons gaan soos Christus word en ons gaan ken soos ons geken word. Ons gaan ander abilities hê, excuse my Engels. Ons gaan nie lyk soos ons lyk nie. Ek gaan nie grys hare hê nie. Ek gaan my six-pack terug hê. Hierdie tande van my gaan reg wees. Maar ons gaan 'n geestelike oog hê om mekaar nie te sien aan die uiterlike nie, maar aan die innerlike. Om verby dit te kyk, want God ken ons as 'n persoon, nie as hoe ek lyk nie. En ek dink so gaan ons mekaar ook ken. Ons gaan beslis mekaar erken. Wat ek hier gesê het. Jy sien, dit is waar die ding dan inkom van confusement. Yes. Die gedeelte wat jy gesê het van jou vrou. So as jy haar nou herken, gaan jy weet dat sy jou vrou was of nie? Ja, maar die liefde wat ons vir mekaar gehad het, gaan so flou wees teen die liefde wat ons gaan ervaar in die hemel. Dit gaan nie met mekaar kan vergelyk word. Dit beteken nie ons gaan nie meer lief wees vir mekaar nie. Dit beteken nie ons gaan nie saam in 'n huisie woon nie. Maar ons gaan definitief nie, as daar kinders gebore word, of daar gaan nie kinders gebore word nie, ons gaan nie weer kinders maak nie, so het gaan 'n ander tipe wêreld wees, 'n ander tipe doel wees waarna ons gaan leef. Ek dink dat ek saam met my vrou sal woon, as die Here dit so toelaat. Natuurlik, daar is baie mense wat na die troon van God gaan wees 24/7, wat die Here ook al vir ons gaan bestem, en wat ook al die Here se plan is, ek weet dit gaan die beste wees, en dit gaan awesome verby wees. So ja, ek glo ons gaan mekaar herken, ek gaan weet dis my ma, ek gaan weet dis my pa, ek gaan weet dis my kind, ek gaan weet dis my vrou, met wat ek getrou het op aarde, maar die tipe verhoudings wat ons daar gaan hê, soos wat ek verstaan, ons gaan nie een liever hê as die ander ene nie. Ons hoofliefde gaan Christus wees, en Christus gaan sy liefde gaan in ons en deur ons wees, na mekaar toe ook. Dit is seker moeilik om te verstaan, om te probeer begryp, want ons ervaring op aarde het 'n blok in, ons het net, dit is soos 'n visie wat jy in 'n vistank sit, wat as jy om in 'n dam sit, word hy baie groot, maar as jy om in 'n vistankie sit, dan groei jy net 'n sekere grootte, party plant is ook so. In hierdie wêreld waarin ons is, ons verstand kan net soveel begryp en uitwerk, en dit wat die Here vir ons voorhou, is oneindig groter as dit. So ja, en ek dink daar sal nog baie vrae wees, in sake dit. En ons gaan nie al die antwoorde hê nie, ons kan spekuleer en sê dalk so, maar ons gaan definitief nie al die antwoorde nou alreeds hê nie. Dis waar geloof ook natuurlik inkom. Ons moet vertrou op die Here, dat wat het ook al gaan wees, ver beter as hierdie wêreld gaan wees. Daar's 'n vrou wat een keer vir my gesê het, nee wat, as ek nie my man gaan hê nie, wil ek die hemel toe gaan nie. Onthou toe Jesus gesê het, die een wat ma of pa of broer of suster of man of vrou bo my kies, is my nie waardig nie. So ja, 'n mens moet daai plek bereik waar jy geloof in God het. Dat Here, as al is ek my ma sê, al is ek 'n deurstopper in die hemel, ek wil net in die hemel wees. So, definitief. Ja. Nog enige vraag, iets anderster? Ja, en dan as mense jy nou vraag van die gedeelte ook van, dan sal die kinders en die leeuw en die lam weer saam wees. As daar dan die kinders gaan verwek word nie, hoe gaan dit nou gebeur? Ja, daar is baie kinders wat gesterf het. Ek het, ek was 'n deel eienaar van granietfabriek waar ons grafstene gemaak het, en ek het baie tyd in die begrafplaas gespandeer. En vir al die kindergrafies is die hartseerste, as mens dink die pyn wat alles al daar was, die gesbreekte harte en die woorde op hierdie grafstene. Daar gaan baie kinders wees wat opgewek gaan word. En natuurlik wanneer Jesus kom, glo ek gaan daar kinders wees wat hom lewende gaan sien kom. So ja, dit is daai kinders waar vandag gepraat word. En as elders waar die Bybel praat, as jy 100 jaar oud is, is jy nog 'n kind. Ietsie in daai lyn, ek mag hom miskien 'n bietjie konteks het al, ek weet nie, maar ek verbeel my ek het so ietsie gelees. Want as jy kyk na
Die mense wat 900, 800, 700 jaar oud geword het, hulle was 'n paar 100 jaar toe hulle eers kinders gehad. Maar nou word toe was hulle eers jonk. Abraham se vrou, sy was 99 jaar oud gewees en sy was awesome mooi, almal het oor haar gepraat. As jy kyk na 'n vrou van vandag van 99, jy kan nie dieselfde sê nie. So ja, daar gaan definitief kinders wees. Daar gaan baie ouers, wanneer hulle opgewek word, gaan die engele hulle kindertjies vir hulle bring in hulle arms. En ook kan nie wag vir daai dag nie, wat ons geliefdes saam met hulle weer verenig kan wees. Dis ons enigste hoop waarna ons kan vashou, nê, in hierdie vervloekte wêreld. Beslis. Ja. Nog ietsie anders? Nee, van nou is dit al. Ok, kom ons gaan gou-gou vat dan die volgende gedeelte. En die volgende gedeelte is ons nou, ek moet net weer hierdie wegvat, is die dogters van die mens. Die dogters van die mens. Nou, ons het nou hierso gesien, eerstens die seuns van God, daar is geen plek in die Bybel waar daar van engele gepraat word van die seuns van God nie. Wanneer daar gepraat word van die seuns van God, dui dit altyd op die kinders van die Here of die wat God geskaap het soos Adam. So het ons gelees het in Job 1, waar hy sê die seuns van God het gekom. Praat nie van die engele nie. Dit praat van die geskape wesens wat hoofde was van die planete wat God vir hulle geskaap het. Die duivel was daar gewees in die plek van Adam, want Adam het die heerskappy aan die duivel oorgegee. So, die seuns van God dan hierso is die nasate of die geslag van Set. In daai tyd, voordat nou so boos geraak het soos wat hier beskryf word, in daai tyd was daar, laat ek het hierdie screen share wees stop, in daai tyd was daar net twee groepe mense gewees. Toe Kain van sy pa en sy ma afgeskei het en hy sy gemeenskap begin het, was daar net twee groepe van die wêreld gewees. Die wat goddeloos gehandel het, die nasate van Kain, en wat God getart en teen God gerebelleer het, en dan was het die seuns van God, wat getrou aan God gebly het. Maar hier sien ons dat hier is 'n skuif. Hier gebeur iets waarteen God nog altyd die kinders van God gewaarsku het. Moenie trou met die dogters van hierdie goddelose mense nie. En dis wat hier gebeur het. Toe sien die seuns van God dat die dogters van die mense, hierdie afstammeling van Kain, hierdie regverdig wat met God getrou gebly het, in God se weë gewandel, wat bekend staan as die kinders van God, hierdie kinders van die mense uit die eer uitgeval om kinders van God genoem te word, want hulle het onrein dinge gedoen en die goddelose gevolg. So met die gevolg is, hierdie twee groepe het naderhand een geword, en hier noem dit hoe dit gebeur het. Die seuns van God het met die dogters van die mense, het gesien dat hulle mooi was, en natuurlijk het hulle nou nie so juis of kuis aangetrek soos die seuns van God en die dogters van God nie. Hulle het natuurlijk nou bietjie korter klere en bietjie ooper, en die haar was bietjie loser gewees, en hulle dink toe, oelala, man is 'n man, en hulle vat toe daar vir hulle vroue, en dis waar die moeilikheid begin. Want nou Genesis 6, dit wat ons lees vers 1 tot vers 4, is inleiding tot die vloed, en hierdie verduidelik hoe die wêreld dan so goddeloos geword het, soveel so, dat God die wêreld wou vernietig. Hulle sê ons running out of time hierso, ja, ons het nog 10 minute oor, ai, en ons is net 2, ek het nie geweet hulle gaan doen as ons net 2 is nie, ach, dit is nou jammer, anyway, kom ons kyk wat ons hier kan doen. So hierdie dogters van die mens, en die seuns van God, was die twee groepe wat op die aarde was, want hulle sê hierso, toe die mense op die aarde begin vermeerder het, en daar vir hulle dogters gebore, sien die seuns van God, dat die dogters van die mens mooi was, en hulle het vir hulle as vrou geneem, allemaal wat hulle uitverkies het. Toe sê die Here, en hierso is 'n aanleiding na wat gaan gebeur na die vloed. Toe sê die Here, en hierdie Here klaar besluit oor die vloed, want hy sê, toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar, en ons weet, dit het gebeur na die vloed. Dit was toe die ouderdom van die mens gewees. So hier is net die inleiding van en waarom God die
die vloed gebring het. Het jy enige vraag hierso? Iets wat jy wil bysê? Nee, daai is reg. OK. Kom ons kyk dan die reëse. Die reëse is nogal interessant. Ek kan net nie sien waar my tyd wys nie. Het jy 8 minute 40 sekondes. Het ek 40 sekondes? 8 minute. 8 minute. Yes. OK, kom ons kyk of ons hierdie in 8 minute kan doen. Dit sê hierso praat van die reëse. In die dag was die reëse op die aarde. Nou ek wil ons moet net vinnig hierdie konteks kyk en kyk sê dit dat daar reëse gebore is omdat hierdie seuns van God die dogters van die mens by hulle geslaap het, vir hulle kinders uit verwek het. Is dit die reëse die rede is dit van waar af hierdie reëse kom? Is dit hulle kinders? Kyk mooi wat sê dit. Toe die mens op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mens mooi was en hulle het vir hulle as vroue geneem almal wat hulle verkies het. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mense heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. In die dae, wat se dae? Die dae toe die seuns van God by die dogters van die mens aangegaan het. In die dae was die reëse op die aarde. Duidelik sê dit nie. Hulle is gebore as gevolg van daai kombinasie. Hulle sê net in daai dae was daar reëse op die aarde. En ook daarna, toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan het en die vir hulle kinders gebaar het. Met ander woorde, in die tyd van die vermenging van hierdie twee groepe en die wêreld so godloos geword het, was daar ook reëse gewees. En selfs daarna, want ons lees daarvan in Numeri ook, waar het sê, hierdie Nephilim word 3 keer in die Bybel gebruik, die eerste keer hierso, in die dag was die reëse op die aarde, Genesis 6 vers 4, en dan in Numeri 13 vers 33, ons het daar ook die reëse gesien, die kinders van Enak, van die reëse afkomstig, en ons was so springkane in ons, hulle was so springkane in ons oë, so was ons ook in hulle oë. So hierdie woord Nephilim in die Hebreërs, word net in hierdie gedeeltes genoem. En hier praat het van reëse, so dit sê ook daarna, en baie duidelik ook daarna, want hierdie is in die tyd van, toe hulle die land Kanaan wou invat, daai eerste keer, en toe hulle ongelowig was. Nou, ons is besig om my remaining time, 6 minute, okay, nee, ons kan nog so 'n bietjie aangaan. Dan kom ons nou by, dit is die geweldiges uit die ou tyd, die manne van naam. Nou, as ons gaan kyk na die woord wat gebruik is vir reëse, is Nephel, of soos hulle het vandag uitspreek. En ons sien die beteken daarvan, onder andere, is bully or tyrant. Hierdie geweldig is die woord gibore, as ek het reg uitspreek, en hetzelfde beteken is ook tyrant. Daarom is die Afrikaans vir my so meer gepas, wanneer het praat van geweldig is. Want dit was bullies of tyrants, hulle was baie wrede manne gewees. Het jy enige vraag of kommentaar daarso? Nee, ek is reg daar. OK, en, ons het dit gemaak. Ons is in die einde, laat ek net hierdie share screen stop. Ek het hom nie eens geshare nie. Ek het hier gelees en ek het nie sy verse gewys nie. Maar ek glo jy het verstaan wat ek sê, nie? Ja. Yes. So dit is baie, baie duidelik. Hierdie, as ons net weer terug gaan naar die gedeelte toe, kom ek wys om, dan lees ons om saam, dan kan ek, toe kan ek het weer so oopmaak, want hy het nou uitgegaan daar so, en het weer share screen. So, met ander woorde, sê dit dan vir ons, in Genesis 6 vers 1 tot 4, toe die mense op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God, Adamse en Setse nageslag, wat getrou in God gebly het, dat die dogters van die mense, die nasate van Kain, wat uit die status van seuns van God uitgeval het, mooi was, en hulle het vir hulle as vroue geneem, almal wat hulle verkies het. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mense heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. Dan sê dit, in die dae was die reëse op die aarde. Dit sê nie as gevolg dat hulle saam met mekaar geslaap het nie. Die reëse was daar gewees, ongeag. En ook daarna, wat ons lees in Numeri,
toe die seuns van God by die dogters van die mens ingegaan en die vir hulle kinders gebaar het. Maar ander woorde, toe hulle nou vermeng geraak het. Dit is die geweldiges. Nou, hierdie geweldiges praat nie van hulle kinders nie, dit praat van hierdie reuse. Dit is die geweldiges uit die ou tyd, die manne van naam. En ek dink die Bybel is baie duidelik wat dit aanbetref, maar toch is daar nog steeds mense wat sê, nee, dit was definitief engele gewees, en dit vind ons in die, dit vind ons in die boek Henog, wat redelijk apokryfe boek is, en die boek Henog is een baie, baie snaakse boek, en hy is natuurlijk nie deel van die kanoniek nie vir een rede, selfde type redes as wat die ander boeke, apokryfe boeke nie toegelaat is nie, want daar is baie verskillende redes, maar ek wil net vir interessantheid gegaan kyk, hier in die nuwe lewende vertaling, mense, dit is een verskrikkelike, ek wil nog 2 minute oor, dit is een verskrikkelike vertaling hierso, ek wil net kyk hoe sê hy dit hierso, want ek het een vermoede, hy gaan dit baie anders sê. Dit sê hierso in die nuwe lewende vertaling, met ter tyd het die mense op die aarde baie vermeerder, daar is ook dogters vir hulle gebore, die gode seuns het opgemerk hoe mooi die dogters van die mense was. Hulle het van hulle as vroue gekies. Toe sê die Here, my gees sal nie vir altyd in die mensdom wees nie, want hulle is sterflik. Voortaan sal hulle leeftyd hoogstens 120 jaar wees. En dan vers 4. In daardie tyd en ook daarna was daar reus op die aarde, wat telkens wanneer die gode seuns gemeenskap met die vroue dat die menslike geslag gehad het, is kinders gebore wat helde geword het en wat in die ou legendes vermeld word. Jo, kyk hoe sê hierdie nuwe lewende vertaling dit. Precies soos wat dit uitgehaal word in die boek Henog uit. En daar is een rede hoekom die boek Henog nie deel van die kanonieke boeke is nie. Soos dinge soos hierdie. Want Jesus het baie duidelik van wat verstaan. Daar gaan nie engele kan nie kinders sê nie. As hulle nie gaan trou nie, as hulle uitgegee word in huwelik nie, hoe gaan hulle kinders kry? Dit is hartverskeurend, die nuwe vertalings, wat so in die duiwelse dinge inval. Natuurlik, biskop, ek het nie as 'n Bybel nie, maar as 'n parafrase. Want het vat definitief nie, al het nie van die oorspronklike vertalings af nie. Robert, baie, baie dankie, dat jy saam met my ingeskakel het. Ek sê nog gelijk het as jy meer mense was, maar dit was lekker geweest om saam met jou te gesels. Verstaan jy dit ook soos wat ek het nou hier so verduidelik? Nee, ek kon ook nie sien hoe wat hulle sê dat engele saam met mense kan meng nie. Ja, dit is onmoontlik. In die opsig van kinders maak en so. Weet jy wat my frustrerend is, Robert, is die mense sal die grootste nonsens glo, maar die waarheid wil hulle nie glo nie. Maar hierdie bokgoeders glo hulle so makkelijk, eet het op sy soetkoek. Maar bring die waarheid, hulle wil het nie vat nie. Dis vir my vrees. Ja. Robert, ons tyd is uit, kom ons doen gauw vinnige gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie bespreking. Sal u ons asseblief seën verder in u woord, dat ons sal weet wat u gees vir ons bedoel het. Dankie vir die bespreking, en help hier dat ons die waarheid sal uitdra in ander in Jesus se naam. Amen. Dankie Robert. Jy moet een heerlijke nacht hê, hy gaan seker nou enige tyd doodgaan. Baie dankie hoor. Sal vir jou blessings, hè? Dankie, lekker aand vir jou, mooi bly, bye bye. Hey, bye.